Suid-Afrika het die laaste maand 'n groot toename in geweldsmisdade gesien, spesifiek op die platteland, maar meer spesifiek op plase. Die publiek is verstaanbaar kwaad en is haastig op soek na 'n manier om mesdade te keer. Vandag praat ons oor gemeenskapsveiligheid en oor Afriforum se strategie om saam met die publiek die stryd teen geweldsmisdaad aan te pak. By ons in die ateljee vandag is Euan Cameron, hoof van gemeenskapsveiligheid by Afriforum, en generaal-majoor Roland de Vries, afgetrede generaal van die Suid-Afrikaanse Weermag. Baie welkom. Ja en miskien as 'n inleiding kan jy dalk net bietjie perspektief gee op die op die geweld wat ons die laaste maand gesien het en ook AfriForum se reaksie daarop. Uh erns dit, um, ek dink kyk ons is gewoond daaraan om om tussen Kersfees of vir hele feesseisoen en dan tot omtrent die begin van Februarie sien ons dikwels dat geweld taamlik hoog is. Nou die polisie het eintlik taamlik 'n goeie werk gedoen oor die Desember tydperk wat wat rowwe betref, veral in Gauteng het hulle Dit lê toe omlike goeie werk gedoen, maar ons sit met die krisis dat ons na dit gesien het er 'n skielike toename in geweld is vir al en landelike gebiede. Nou, as ons kyk na plaasaanvalle spesifiek, uh soos wat ons vroeër gesels het, is daar amper 2 aanvalle per dag uh en en in die afgelope 23 dae is daar meer as 15 mense al reeds vermoor op plaas. Nou Dit is 'n baie sleg, maar ons begin al klassifiseer tussen wat is 'n erge moord en of wat is 'n goeie moord en wat is 'n erge moord en ons het die laaste tyd gesien dat meeste van die moorde erge moorde geword het. So dit sê weer ons 'n ernstige probleem as ons begin om moorde klassifiseer um, in in grade, grade van van hoe erg dit is. Nou, um, net kortliks as ons gaan kyk na wat in Balfor gebeur het, wat dit eintlik twee generasies is en kinders wat nou Uh, of twee generasies soos wat vermoor is en kinders wat nou sonder ouers is en wat in in duilstroom gebreder. Die wreedheid is asof vir die laaste 2 weke drasties toegeneem het en op amper elke geval sien ons dat daar uh, nog wreder aksies is wat wat gedoen word. Roland, jy wat nou uit 'n militêre agtergrond uitkom, hoe het dit gebeur dat jy by Afriforum uh, betrokke geraak het wat gemeenskapsveiligheid betref? Uh Erns, wat gebeur het is uh, net nadat ek en my vrou in Ret teruggekom Gister tyd Middel-Ooste het ek 'n gesprek gevoer met my swaar Dr Johan de Lange in Vanderbijl Park. Hy was ook 'n uh, slagoffer van 'n uh, plaasmoord op sy klein hoewe op Vanderbijl Park langs die Vaalrivier, toe sy seun koelbloedig doodgeskiet is in 2007 en hy en sy vrou self aangehou was in hul huis. En natuurlik uit uit hoofde van my ervaring as 'n as 'n oud oud militaris het ons daaroor gesels en uh, dat 'n mens soek gewoonlik vir oplossings as jy kyk na so 'n situasie. En uh, ek het ook na aanleiding van my betrokkeheid by baie van die veteranorganisasies in die militêr, het baie van my vriende ge, my versoek toe ek terugkom uh, uit die buiteland uit dat ek moet betrokke raak by hierdie situasie. Nou ek is afgetrede, 72 jaar oud en ek en hulle het by Tansop Plettenberg Baai. Ek het toe begin dink aan hierdie situasie en gesê, uh, "Is daar oplossings? Hoe gaan ons die gemeenskap gemeenskap betrokke kry uh, om 'n gemeenskaplike doelstelling vir hulself te bepaal om te kyk hoe hulle hierdie hierdie misdaad kan bekamp. En op 'n stadium en ek dink hy's ook 'n baie goeie vriend van Afriforum, het Dr. Deポール Skots by my kom kuier. Ons uh, skryf natuurlik saam uh, boeke oor die oor die grens soos wat julle self weet. En uh, hy het eendag so op my gesitting gesels, so sê ek vir luisterman, hier's 'n groot probleem wat ons benadering aan betref wat hierdie gewelds wat as ons kyk na geweldsmisdaad want dit grens vir my aan te reer. Ek weet as ek en een praat daarvan, praat ons van vierde generasie oorlogvoering. Met ander woorde, dit is mense wat nie staats nie staatsbetrokkenheid het wat uh in bendes opereer, maar as jy gaan kyk na hulle optredes en na hulle taktik, dan grens dit aan revolutionêre oorlogvoering uh taktik en uh laerskale uh, uh insurgensie oorlogvoering in baie opsigte want baie van die mense wat die misdade uh, pleeg kom van oor kant die grens. So jy sal sê jy's nou 'n ou bekende uit die grensoorlog uit. Jy sal sê daar is 'n uh, ooreenkomste tussen wat ons op plaas gesien vandag. Absoluut. En 'n oorlog. Absoluut. En uh, ons het so begin dink aan hierdie hele proses en ek het baie met een daaroor gepraat en ons het begin kyk hoe kan 'n mens kyk na byvoorbeeld die beginsels van teenrevolusionêre oorlogvoering om dit toe te pas in die tipe van strategieë wat ons moet ontwikkel en die die tipe operasionele konsepte wat ons op die grond moet uitvoer want dit help nie as jy met blou ligte rondry en die misdadiger kan sien waar jy beweeg nie en hy het die initiatief en jy het nie die initiatief nie en as 'n mens kyk na die hele situasie uh wanneer ons teen misdadigers optree het hulle die initiatief hulle die inligtingnetwerke alles goed georganiseer Uh, ek praat altyd van die die die, die onder die lyn waar die die hierdie nevel effek het waar dinge nie sigbaar is waar die krimineel optree en waar hy sy netwerking doen waar hy sy beplanning doen en sy verkenning en sy organisering en dan vir een moment in tyd uh, betree hy ons wêreld vir ongeveer 2 minute in plaasaanvalle baie kere vir vir 9 ure waar hy brutality marteling pleeg maar niemand weet daarvan nie. Dis nie sigbaar nie. Hoe gaan jy sigbaarheid kry oor die situasie? Jy kan dit alleenlik doen as jy inligtingsd gedrewe operasies voer. En as dit jou hoofdrywer is vir die tipe operasies wat ons moet voer teenoor die brutaliteit waarmee ons gekonfronteer word. En natuurlik wat daarmee saamgepaard gaan is 'n behoorlike bevel en beheer gesien uit 'n militêre oogpunt. Ons het fantastiese stelsels wat funksioneer dwars oor die land. Ons kyk byvoorbeeld na die WhatsApp groepe en jy kry WhatsApp groepe oral s'n die land maar niks is geïntegreer nie. Met ander woorde, wat gebeur met al die inligting wat ons het? En ek dink dit is een van die belangrike dinge wat voorspruit uit die strategiese ontleding wat ons saam met een en sy span gedoen het, 'n uh, kernspan van jong, dinamiese ouens wat 'n oplossing soek. Waar ons begin kyk na uh, inligtinggedrewe operasies en uh, waar ons baie ernstig is nou om 'n sentrale veiligheidssentrum te stig by Afriforum waar ons hierdie stelsels kan integreer en omdat dit dan in die gemeenskap uh, in te vat om uh, dan georganiseerde stelsels te vestig waar alle groepe saamwerk maar rondom 'n gemeenskaplike doel. Ek verwys daarna uit my militêre agtergrond as 'n uh, 'n uh, gesamentlike oorlogvoering waar 'n klomp mense kan saamwerk die al die al die landbouorganisasies besighede uh individuele individue uh families maar wat hulle geïntegreer word in 'n stelsel waar ons die inligting bruikbaar kan maak en dit kan gebruik om operasies te beplan en uit te voer sodat ons in 'n proaktiewe mode kan kan toetree en waar ons inligting uh ten bate van ons stelsel kan gebruik en waar ons die inisiatief kan terugvat en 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 die wêreld ongemaklik maak vir die krimineel daar buite. En ek dink dit is dit is basies die strategie waarmee ek en Eon en sy span nou na te voorgekom het en wat ons wil deurvoer. Maar die die ek verwys daarna as die swarte punt. Die swarte punt lê by ons gemeenskap. Die gemeenskap moet bemagtig word om uh om die initiatief te neem en hulle self te organiseer en dit is 'n defensiewe en ofensiewe strategie. Met ander woorde ons kykie net na hy is 'n hartbeskerming nie en op die volgende vlak gemeenskapsbeveiliging wat steedelike enpatlanse eh uh, weerbaarheid aanbetref nie maar boop dit moet ons 'n offensiewe vermoë plaas sodat ons die stryd na die krimineel kan neem en ek dink ons beskik oor die vermoë om dit te doen en ons praat van vrywilligers wat eh uh, buite die staatsbestel hulle self moet beskerm want die staat is nie besig om dit te doen nie as ek dit so kan vra miskien net eers konteks die 'n Groot probleem rondom plaasmoorde is die stilswye wat daar van die regering afkom. In 2003 was die kommandos afgeskaf wat saam met die weermag Absoluut, gewerk het. In 2007 het die polisie aangekondig hulle gaan geen verdere syfers daaroor bekendstel nie. Nou virlede jare was daar weer was daar weer positiewe geleide gewees toe die uh, polisiekommissaris gesê dit word weer 'n prioriteit, maar oor die wat die regering oor die algemeen betref is daar nog 'n groot stilswye en dit skep agterdog by mense en mense voel uh um, hoekom is die regering so stil hier oor en mense wat wonder is dit politiek gedrewe of nie beskou die regering se so stilswye as 'n antwoord op daardie vraag maar verstaan ek jou reg dat om dit nou in jou terme te plaas wat mense eintlik hier moet doen is 'n burgerlike militêre intelligensie van die grond af te kry wel mens kan dit amper in daai verband stel met en die inrigting is beskikbaar en ek dink ons het die vermoë om wettig op te tree baie professioneel op te tree om daai inligtinge te bekom en dit in 'n georganiseerde stelsel uh te integreer sodat uh ons ek wil amper sê in 'n mode kan raak en dit is hoekom ons die loodsprojek in Bronkhorstspruit wil doen waar ons die gemeenskap wil bemagtig met kennis onthou hulle werk na ure en tussen ure en deur mekaar maar ons moet 'n georganiseerde stelsel kry sodat ons kan uh aanleer om inligtinggedrewe operasies te voer om dan behoorlike beplanning te doen en dan operasies uit te voer wat ook kosse doeltreffend kan wees. Ons het genoeg mense met die nodige kennis daar buite. As ons daai kennis integreer en daai kennis ontlyk, dink ek, glo ek, vas, het ons die vermoë om uh, geweldsmisdaad die die loef af te steek. Ja. Nou een ek wil vir jou vra die die teenargument wat 'n mens kry is, ons betaal in elk geval belasting, dis die staat se werk om na ons veiligheid om te sien. Hoekom moet ons wat belasting betaal nou ons eie tyd ook gebruik om by veiligheid betrokke te raak? Wat is jou antwoord daarop? Ernstig ek, ek dink om om konteks rondom dit te, te skep is ehm um, as ons nou na Roland geluister het en, en wat hy gesê het en al die belangrike dinge. Eerstens wil ek sê dat ons het nie 'n ander keuse nie want die misdadiger het dit het dit 'n oorlog van misdaad gemaak. So dis nie oorlogspraatjies of baie mense wat wat vreslik graag wil hoor dat ons hierdie tipe dinge sê nie dis nie waaroor dit gaan nie dit gaan daaroor nou dat misdaad so groot krisis geword in het in Suid-Afrika dat dit letterlik 'n aanslag op ons gewone samelewing is die gewone mens wat sy belasting wil betaal is ewe skuldig amper ek wil sê in die in die in die in die kruisvuur um, tussen tussen misdadigers en dit is die, die ons het nie ons het nie 'n keuse uh, maar om iets self te doen nie jy weet ek het, Vanoggend was ons nou in in, in Middelburg gewees met 'n met 'n kraanslegging vir nog slagoffers van van plaasmoorde. En ehm um, jy weet ek ek hoor daar en en na die tyd hoor ek mense wat sê maar ehm um, ons moet seker maak as al politiek en goed. Hou op praat oor politiek. Ons mense word vermoor. Hulle word uitgemoor. Ehm um, die hoeveelheid tonele waar 'n mens kom waar 'n boer vir 9 ure lank of 5 ure lank gemartel is, is nie normaal nie. Weerens is daai ding van ons klassifiseer dit as en wat is erg en wat is normaal maar die punt is in 'n huisroof in Gauteng in 'n gewone gewone stedelike gebied sien ons baie keer dat daai roof maar 5 minute lank duur daai boer en sy vrou wat dikwels 'n uh, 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 weerbare tekens is dis ou mense of dis vrou alleen by die huis word vir ure lank seergemaak en baie keer dan doodgemaak aan die einde en vir wat ons sien hierdie absolute stilswy so Dit is eenvoudig. Ja, ons moet belasting betaal. Ek het nie 'n mandaat om vir mense te sê om dit nie te doen nie, maar ons het nie 'n keuse maar om 'n ander strategie te maak werk nie. Om hom mee af te sluit, toe ons toe ons gisteraand in in Bronkhorstspruit tyd spandeer het en 'n bietjie met die gemeenskap gesels het en ons praat oor 'n geïntegreerde 'n um, initiatief. Nou, ehm um, daar's daar's baie militêre en polisieeringsterme is en al daai dinge wat ons kan gebruik. Die punt is net ons gemeenskappe beskik oor 'n mag om inligting, ehm um, eintlik inligting wat ons in inligting in moet verwerk, iets wat operasioneel bruikbaar is. En ons kan dit doen. Ons beskik daaroor. Ons het genoeg kennis, ons het genoeg mense. Die punt is ons moet daai stelsel gaan vestig en dit is wat ons nou moet doen. Ehm um, daarmee ons het nie 'n uh, ander uitweg nie. Uh, ons kan nie aangaan teen die tempo wat ons aangaan nie want tot dusver is alles wat ons doen reaktief. Almal het reaksiespanne, reaksiemagte. Daar's 100 000 name vir die goed. Die punt is ons reageer nadat iemand reeds seergekry het. Ons moet die misdaad stop voordat dit gebeur en ons gaan nie 'n hele veilige land kan skep nie. En ons kan daarom veilige gebiede skep. Ja. Ek dink ons moet wegkom van die woord reaktief. As jy kyk na die taktik wat die krimineel toepas, dis militêr van aard en ek dink ons moet dit erken. As ons dit erken, gaan ons begin dink aan die regte optredees om dit teen te staan. Uh as jy kyk na plaas plaasmoord wat plaasvind waar 10 gewapende be uh, uh bendelede hierdie ding amper met presisieuit militêre presisieuit uitvoer, dan beteken dit dat ons ernstig moet gaan kyk hoe ons hierdie hierdie uh teenstander gaan teenstaan wat betref hierdie taktik. Ek het ek het onlangs die uh, weerige geval gelees van 'n aanvaller wat geskied was tydens 'n uh, insident en um, of wat 'n stuk van sy klere agtergebly en in sy sak het hulle 'n geheuestokkie gekry wat foto's van die plaas en die plaashuis van binne en buite die huis bevat het. Jy sien wat interessant is erns as jy gaan kyk na die beplanningproses en die uitvoeringsproses van so 'n aanval. Dan is daar 'n redelike lang periode waar daar organisering plaasvind op een of ander plek, netwerking en dan word 'n bende saamgestel, dan word verkenning gedoen, dan word beplanning gedoen da word instruksies uitgereik en dan word die operasie uitgevoer. Nou daai lang periode voordat die misdaad aksie gepleeg word. Uh ons het nie beheer oor daai situasie nie. Ons moet daai area binne dring en ook die area binne dring waar die krimineel nadat hy hierdie operasie gepleeg het in sy nabetragtingsfase en sy fase waar hy van geseelde goedere byvoorbeeld ontslaa raak. Ons moet daai areas binne dring en ons moenie veg alleenlik teen die krimineel nie met ander woorde teen die individu nie maar ons moet ook gaan kyk waar beplan hy waar word hierdie operasies uh, geïnisieer hoe lyk sy bevel en beheerstelsels agter hierdie daad en ons moet daai areas begin aanval met ander woorde ek verwys daarna as diep operasies ons moet diep operasies begin voer waar die krimineel op hierdie stadium die handlingsvryheid het en die inisiatief het moet ons dit bekom en ons moet slim begin begin dink oor ons dit kan pleeg. En ons het gisteraand gesien 'n bronkor spreid. Die kennis, ons het die kennis in pakh. Ons moet dit net ontsluit op 'n georganiseerde manier. En dit maak nie saak uh vir watter organisasie jy werk nie. Ons moet net saamwerk rondom 'n gemeenskaplike doel. Ek het begin die gedagte reës formuleer as ons nou begin praat van uh die organisasie by Afriforum. Afriforum uh 911 wat verantwoordelik gaan wees hiervoor. Uh Dit ek gister aan vir die mense gesê, ek sien Afriforum as iemand wat wat regtig 'n uh, besorgnis oor die totale gemeenskap, swart en wit, maak nie saak watter geloof ook al nie. En dat jy hulle die hoof sameroeper raak, die hoof uh, rigtinggewer raak, die hoof integreerder raak en die hoof koördineerder raak van hierdie proses. En as mense dan rondom dit begin saamwerk en ons bemagtig die gemeenskap, gaan ons voldoende druk op die regering uit uitoefen om beter landsbeheer toe te pas. Nou net 'n praktiese vraag net ten slotte. Ehm um, die ou Suid-Afrikaanse weermag wat op die grense was, het honderde duisende troepe gehad en dit was voltydsse werknemers om dit so te stel terwyl ons nou praat van 'n burgerlike samelewing en vrywilligers, is dit moontlik vir die burgerlike samelewing om om so iets te doen? Ek daar's byvoorbeeld ek, ek ek dink so. Onthou net 'n weermag is eintlik nie daar om sy sy mense te polisieer of om deen se eie mense op te tree nie. Hy's daar om eintlik die soevereiniteit van die land te beskerm en sy mense te beskerm. Dit is die polisie se werk om uh om polisieering uit te oefen. Maar ek sê in terme van die aard en omvang van die misdryf in hierdie land, die misdaad in hierdie land is 'n uh, ons is verby polisieering. Dit het amper 'n militêre beslag gekry. En die gemeenskap word nie beskerm, voldoende beskerm deur die staat nie. Ek sê dit met alle eerlikheid. So wat moet die gemeenskap doen? Hy moet wettig, professioneel daai funksie vir homself begin vervul totdat die staat tot 'n besluit oorgaan om dit te doen om mense te beskerm en die selfbehoud van minderheidsgroepe in ons land te verseker. Dis sy verantwoordelikheid, maar hy doen dit nie. Ons moet hom onder waarheid dwing om dit te doen. Ek en een beskou ons strategie onder waarheid ook as 'n verandering strategie met andere woorde change management strategy om mense tot hulle sinne te bring in hierdie land en ons kan dit alleene doen as die gemeenskap hande vat en hulle besluit ons gaan dit doen net om aan te sluit daarbey daar was nou 'n peiling wat uitgekom het deur Statistiek Suid-Afrika spesifiek oor aanranding het hulle gesê so rondom 5 jaar gelede het as ek reg onthou 93% van aanrandings was gerapporteer by die polisie vir leer jaar was dit afname min of meer 45% toe wat ook eintlik sê mense Daar's 'n ernstige probleem, maar net ten slotte een. Ons tyd is eintlik uit. Ehm um, mense sê al lank Afriforum moet met die ou weermag generaals skakel en so voort, maar die vraag nou eintlik is wat wat is jou oproep? Wat moet mense doen? Hoe raak mense betrokke? Ernst, kyk ek ek dink ons is bevoordeelig om om al die kinders te hê van soos soos Roland byvoorbeeld om om saam met ons te werk en so, maar dit is bitter belangrik dat ons 'n 'n gesamentlike strategie na na kyk. Ons kan nie verwag van die van die weermag om nou ewe skielik net so 'n komando terug te bring nie. Die weer mag, soos wat dit nou lyk, het nie die vermoë om baie van hulle eie take oordentlik te doen nie en dit is ek sê dit in in alle eerlikheid. Ehm um, so daar's 'n nuwe prentjie wat geskets met word met 'n totale nuwe strategie weer. Hmm. So ons sê vir mense, Nieuwe eerstens raak betrokke by enige hmm. veiligheidsstruktuur. Ek gee nie om of dit 'n AfriForum struktuur is of nie, raak net betrokke. Um, gaan praat met in in landelike gebiede met die TLI of met AgriSA as jy nog nie betrokke is nie, raak net betrokke. Net deur dit te doen, gaan dit reeds 'n verskil maak. Maak seker daar's kommunikasiestrukture in jou gebied dat jy met jou mense kan praat, dat jy kan weet as daar nood is en dat ons mense kan help. Die laaste ding en en ons sal dit in die volgende 2 tot 3 weke kommunikeer aan gemeenskappe en natuurlik Afriforumlede is, ons gaan toegang begin gee vir ons lede om misdaad aan te meld en as hulle enige insident aanmeld, kan ons daai inligting begin verwerk, ons kan dit verifieer, sodra ons 911 of AfriForum 911 beheer sentrum hiersou aan die gang is wat in die volgende maand moet gebeur. Ehm um, sit ons met 'n mag om inligting wat ons kan begin verwerk sodat ons self kan help om die burgerlike, die gewone burger se hulpbronne beter te bestuur want ek dink dis 'n groot bekommernis wat ons het is van uh, jy weet ek moet met my eie petrol nou weer vanaand te patrollie gaan ry, maar As ons presies weet waar die warm area is of die probleem area, dan kan ons iemand direk so intoe stuur en en dit gaan op sigself die misdaad uitstoot en as ons inligting reg bestuur, gaan ons 'n baie baie groot hulp kan wees vir die polisie en die privaat sekuriteit industrie. Rus er ek wil ek wil net graag noem, jy het nou die woord generaal genoem. Vir my is hierdie nie 'n generaalsoorlog nie. Vir my is hierdie 'n gemeenskapsoorlog want die oorlog wat ons van praat, die oorlog teen misdaad, die stryd teen geweldsmisdaad vind in die gemeenskap plaas. En ek is hier as 'n burger wat bekommerd is, as 'n gemeenskapslid <coughs> verskoon, as 'n familielid, as 'n oupa met kleinkinders. Dis hoekom ek hier is, met bepaalde kennis en insigte wat ek graag wil deel met julle en ons het Ons het baie sulke kennis en insig in die gemeenskap. Ons moet dit net ontsluit en rig rondom 'n gemeenskaplike doel. En ek dink dit is die basis van die strategie wat ons wil ontwikkel en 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 vestig. Dis eenvoudig eintlik. Want dit gaan daaroor dat ons 'n vermoë moet beskep. Ons moet skep om onsself te beskerm. Ons moet onsself behoorlik organiseer. Ons moet bewuswording uh laat geskied in ons gemeenskap, ons moet eksterne steun verwerf, ons moet befondsing kry om ons te help om 'n paar dinge wat ons goed wil doen uh uh wel te befonds, soos bijvoorbeeld die skep van beheer sentrums en uh, die bedryf van inrigting om 'n klein offensiewe vermoë op die grond te sit sodat ons dit wettig en en proaktief kan aanwend en dan net ons strategie in plek. Ek dink die kernboodskap is die hulpbronne is daar, ons moet dit net reg aanwend, reg aanwend. Ja. Eenen Roland baie dankie vir julle tyd. Ons sien baie uit daarna om te sien hoe hierdie plan uitgerol word en ook om saam met die gemeenskap en saam met mense van reg oor die land meer betrokke te raak en meer te doen om plaasmoorde en plaasaanvalle en gemeenskapsveiligheid oor die algemeen aan te spreek. Mm. Dankie. Aris. Baie dankie Ernst. Waardeer.